Hartelijk goedemorgen, broers en zusters. Ik groet u op hier die lieflijke, prachtige herfstochtend, laatste zondag van maart 2020. En ik wil graag met u deel uit die woord van de Heere, uit die Esegiël 37, vers 1 tot en met vers 14. Ik lees die eerste tot die derde vers, als ook die elfde en die twaalfde vers. Maar kom ons bid net saam. Heere, baie dankie dat ons in die dienst kan staan. Dankie dat ons weet, ons is nooit verloren of nooit weggegooi nie. Maar ons weet, U is altijd saam met ons. Ook nou wanneer ons die woord sal lees, wil U ook weer saam met ons wees en ons leer die pad wat ons moet stap. Amen. Geliefdes, ek lees vir u die woorde uit Esegiël 37 vanaf die eerste tot die derde vers. Die mag van die Here het my in besit geneem en my deur die gees van die Here uitgebring en neergesit binnen in 'n laagte. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien daar is baie bene in die laagte, en hulle is baie droog. Toe vra die Heere vir my, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek het geantwoord, nee, dit weet net U, Heere my God. Vers 11. Die Heere het vir my gesê, mens, al hierdie bene stel die hele Israel voor. Hulle sê, ons is baie uitgedroog. Ons het geen hoop meer nie. Dit is klaar met ons. Tree op as profeet en sê vir hulle, so sê die Heere my God, ek sal julle grafte oopmaak en julle laat uitkom my volk en ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Broers en susters, dit is vanmôre die vijfde Lijdens Sondag en vir ons as die Afrikaners die derde dag van inperking of lockdown. Glad nie lekker tyd om te beleef nie, sal die meeste van ons sê, want die huis druk jou vas en die kinders is onrustig, want hulle verstaan mos nou nie heeltemal wat aan die gang is nie. Sommige van ons eetgewoontes is weer waar dit was tijdens die kersttijd en dit is moeilik om te beheer. Hoe combineer mens hier die tyd met jou eie uitdagings waarmee jy maar sukkel? Geliefdes, niemand van ons ervaar hier die tyd as 'n maklike tyd nie. Doch, is dit lekker om vanmôre te kan hoor dat God aan die profeet Esegiël 'n belofte gee, 'n belofte van terugbring. Dit is die bene van mense wat lank al dood was, toe daar die een of ander ramp was en die droë bene wys dat dit 'n tyd gelede al moes gebeur het. Die mense is nie eens begrawe nie. So vinnig het die mense gesterf in massas. So, die woord van die Heere praat vanuit die laagte vol droë bene. Daar die droë bene sê God aan Esegiël, gaan hy weer vul met vleis en senens en oortrek met vel. En dan gaan hy daar die beeld wat hy daar uit skep met gees vul. Gemeente, die Heere neem van Esegiël na die laagte, want sy volk was ook op 'n laagtepunt van hulle bestaan. Die dood was duidelik aanwesig, maar God spreek lewe
in die droewe bene. En behalwe dit, spreek hy ook gees oor die bene. Geliefdes, met COVID-19 of die coronavirus wat die wêreld geslaan het, beleef die wêreld 'n laagtepunt. En ons weet nie hoe gou daar beterskap sal kom nie. Nog so onlangs as so wat 3 maande gelede, het ons allemaal begin met de visie 2020. Die nieuwe jaar met sy vele uitdagings en sy vele beloftes. En skielik het die lewe ons kom inperk. Skielik moet ons versigtig wees. Soos iemand sou sê, om nie meer drukkies en soentjies te gee nie, is die nieuwe omgee. Om nie meer by jou eie mense te kan inloer nie, is die nieuwe manier om te wys jy dra hulle belange op die hart. Ja, om afstand te behou is deesdae om te bewys dat jy dit doen vir die volgende persoon se eie onthalwe. In die 11de vers, daar lees ons dat die Israeliete gevoel het dat het klaar is met hulle en dat hulle geen hoop meer gehad het nie. Maar toe die Israeliete voel dat het is klaar met hulle, is dit juist daar waar die Heere sê, ek wil lewe gee. Ek wil hier die wit bene, wil ek lewe gee. Ja, geliefdes, God gee lewe. En sy moet nie moedeloos raak nie. Kom ons doen dit nou, deur ook onze levens vir onsself te wil gee. Ja, die nuwe normaal is om gereeld jou hande te was, om die staantie te hou, vir hulle vir wie ons omgee. Maar kom ons weet, in hierdie tyd, hou God nie 'n distansie nie, is God nie weg van ons af nie. En as hy by ons is, is hy reeds rein, is hy reeds skoon. En gee hy daar die gees in ons harte, gee daar die gees in ons lewe, sodat ons die strome van lewende water kan inneem. Gemeente, ja, ek is daarvan oortuig in my hart, dat God is op 'n besonderse manier aan die werk om die dooies weer lewend te maak, om vir ons wat baie keer of reeds verval het, in vorm Christene, kerkmense, om vir ons lewend te maak, dat ons nou afgesonder word om na te dink oor onsself en selfs oor ons kerklewe, ons geloofslewe. Jy sien, in hierdie gedeelte gee God, hy gee liggaam, hy gee gees. Maar benewens dit, gee ook lewe en hoop. 'N nuwe manier van, ek haal jou uit die laagte uit. Wêreld, ja, julle is nou laag. Julle is nou moedeloos. Maar ek glo, God sien alles raak. Daarom laat ons nie ophou om te hoop nie. Hierdie lydenstyd wat ons nou beleef, het ons nog nooit, maar nog nooit beleef nie. Dit is werklik asof ons vasgevang is, soos die Israeliete vasgevang was by die berg en die see. Geen beweging het die naderende Egiptenare, en tog het God vir hulle pad gemaak. Gemeente, as ek te optimisties klink, dan wil ek vanmôre vir u sê, ja, dis omdat God lewe en God vir jou en my die lewe wil gee. Laat ons nou maar laag lê in ons eie laagtes, maar weet dit, God gaan ons terugbring. So immers, lees ons uit sy woord. Amen.
Ek wil vanmôre hierdie week vir u instuur met die seënwoorde uit die boek van Numeri, waar hy sê, waar Moses sê, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genade wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Mooi dag, broers en susters.